Die bestuur van die Voortrekker Monument sê buitelandse toeriste is die skrik op die lyf gejaag deur Ebola, xenofobie en die nuwe visumregulasies wat die Departement van Binnelandse Sake ingestel het. Dit het tot 'n afname van 37% onder buitelandse besoekers, veral Chinese, gelei. En dit ten spyte daarvan dat Suid-Afrika onlangs deur 'n verbruikersplatform aangewys is as die mooiste land ter wêreld. Die nuutste statistiek van die Verenigde Nasies se Wêreldtoerismeorganisasie, hulle het statistiek uitgebring vir Januarie tot einde April 2015, is Afrika die enigste gedeelte of streek in die wêreld wat 'n afname in besoekersgetalle het. Die monument het in die verlede jaarliks nagenoeg R2 miljoen by die Departement van Kuns en Kultuur ontvang. Die bestuur het egter in die afgelope boekjaar nie 'n sent van die staat gekry nie. Lombard sê vanjaar is hulle R1,3 miljoen beloof, waarvan hulle 'n groot gedeelte reeds ontvang het. Hulle het egter R4 miljoen nodig. Die geld word meestal gebruik om die pad tussen Vryheidspark en die monument, as ook die brug en pad tussen Bloedrivier en Ngome in KwaZulu-Natal in stand te hou. Die paaie is egter nou gesluit. As jy kyk wat ons bestuur hierso, en ons het Bloedrivier, die Erfenis Stichting, dis alles deel van ons groep. Ons het reeds 'n begroting wat tot op die been gesny is. Sy sê hulle probeer alles in hul vermoë om elke sent sinvol aan te wend. Die monument se bedryfskoste is R16 miljoen per jaar, terwyl Vryheidspark se R70 miljoen is. Die Voortrekker Monument het honderde duisende besoekers gehad en Vryheidspark minder as 30 000. Carla Coetzee, Unies, Pretoria.